Galasiërs 4 verse 1 tot 7. Hy sê ons was gevange gewees deur die wet, deur godsdienstigheid. Ons was slawe van die wet en godsdienstigheid. Ons was jonk en was onder toesig. Ons was nog nie mondig nie, maar nou het ons groot geword. Nou het ons oë oop gegaan. En dan sê hy in vers 7: Jy is dus nie meer 'n slaaf nie. Jy is nou 'n kind van God. En omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. Ons is nie meer gebind deur die sonde en deur wette nie. Ons is in verhouding met God. Ons is sy kinders en ons is erfgename van God. Wat kan ons erf by God? Die ewige lewe. En dis waarna ons uitsien. Dis waarna ons streef om by dit uit te kom. Kom ons leef dan vandag soos vrygemaakte mense.